the side again. What side? That's What? Ik was gaan slapen van gisteren bij Anne Shane. Wat? Ik was bij Anne Shane gaan slapen gisteren. Want hij heeft gezegd, Can I play off tonight? Ik zal eerst met mama praten en horen wat gaan nou gebeur, omdat jy nie geluister het nie. Mama het nie geluister. Ek weet, ek gaan vir mama ook pak slag gee. Ja, jy ook. Ek was nie mee van. Jy het mos gehoor ek het jou gesê jy gaan nie. Ja, maar mama Maar toe het jy nog steeds gegaan. Nee?